Baie mooi. Torii Gate. Religious site, baie mooi. Vending machine, yeah baby. Stoeltjie sponsor deur Coca-Cola. Van die Coca-Cola Company weet ons gaan vrek teen hierdie berg en hulle weet hoe om ons te monetize. Consumerism 101. Dis nou weer 'n lekker koue daggie hierso in Kyoto. En nou moet ons weer baadjies en serpies en missies en allerlei goed. Maar ons moet nog steeds public transport. En dis normaalweg waar die probleem inkom, want dit is moer warm daar binne. So ja. Dis so 'n lekker siek word situasietjie. Annika het so 'n bietjie van 'n kotskeeltjie. Bietjie siekerig geword. Maar dit is die hele tyd warm koud, warm koud, warm koud. As jy binne gaan, is dit warm, as jy buite gaan, is dit freezing. Maar dis nog steeds lekker. Ons moet gou-gou geld op ons travel cards sit op hierdie oudjies. En ek haat elke liewe oomblik van dit, van die goed confuse die hel uit my uit. Maar ons sal dit uitfigure. Baie oulike masjienkies wat net my bang maak. Dit intimideer my net, dis al. Okay, dit was makliker as ek gedink het. Ek was net 'n klein moompie en bang vir niks nie, maar dit was fairly easy. Sit die ding op Engels en dan verduidelik hy vir jou wat aangaan, want hulle weet dan jy's 'n moroontjie. Jy chaotic dag in 'n treinstasie. Alweer. Poepie, poepie, poep. Kyk, daar is lekker baie mense op die trein. Ons gaan nou weer almal liefdevol ingesqueeze wees in mekaar. Ag nee, vandag gaan dit heel oukei. Almal het afgeklim. Dis net stil en rustig. En ons het stoeltjies wat ons op sit. Ek het 'n freaking heatertjie onder die bed. En ons het Ek brand heater. my kuite. Ons het heater onder die stoel. So my anus is nou altyd cool as jy by 'n treinstasie uitkom en daar is 'n moerse Torii Gate net daar. So ons gaan nou al die pad daar oploop en deur die 1000 Torii Gates cruise. Jy sien my broer, dis 'n loopie tot daarbo. Baie mooi. Baie mooi. En hier is ons hulle besig om te verf. En dis toegemaak hierso. Maar baie mooi. Maar die kant beslis baie mooi. Plekke is massive, man. So cool om dit te sien. Die attention to detail en goed is flippe mooi. Trappies in Japan. Daar is ons nog 'n Torii Gate daar agter. Dit is nogal moeilik hierso om goed af te neem. En dit is 'n religious site waar mense hulle prayers en goed kom doen. So oralste is soos goedjies op wat sê, ja, jy moenie hier afneem nie, moenie hier afneem nie. En dit is nogal moeilik, maar dit is nogal 'n cool plek. Maar ek try maar soveel wys as wat ek kan. Nog 'n Torii Gate. So jy kom op by hierdie trappe, dis die eerste ene. En dan gaan jy daar deur al die pad op na die 1000 Torii Gates toe. Want dis hoe dit lyk hierso. Baie mooi. Baie mooi. Soos altyd. Trappe. Gaan die sterkste kuite in die wêreld hê na hierdie trip hier. Good grief. Ja, dat is hulle kleiner. Maar nog steeds heeltemal full-blown parachutes hier so aan die gang. Vir die gram. Vir die gram. Clean slate. Oh, fuck yeah. Okay, nog 'n full-blown crazy shoot. Maar is dit oor die tyd? Baie cool. Oh, is nou lekker donker en gloomy hierso, man. Plek is epic. Is maar altyd snaaks as ek so besig is om video te maak en te loop, as mense soos instantly more confused en loop soos amper my vas, want hulle is so, "Ek nie waar nie." Dis baie snaaks. Kort. Wat die hel is daai? Hoekom? Hoekom doen hierdie plek dit aan my? Al die trappies. Hierdie lyk cool. So crazy shrine, man. That's all. Epic. Wanneer ek maak so. Okay. Sien jy dit? O, jy ou kraantjie. Hey my broer. Gaan met jou. Korrek. Hierdie lyk majestic met die son wat deurkom. Respect Jamas. Dag 8 van verloop. En hierdie plek breek nogal mense bene. Al die opdraandes en trappies en dinge. Long val plat. Maar daarom 'n mooi plek om dood te gaan. So approved. So ek vra vir Annika hoe ver wil sy gaan. En wat sê jy? Heel pad. Al die pad. Sy sê Daar geld hier voor ons sal doodgaan. Sy sê dit nou met baie minder energie nadat ons moes trappe klim. Maar sy was soos, heel pad. Ons betaal hiervoor. Fucking hell. Ons het gemaak tot heel bo. Nou is daar 'n view van Kyoto en jy kan tot in die verre in sien. Ek dink is Osaka, ek weet nie. Ek weet nie waar ek is nie. Maar ons is heel bo. Ons het dit gemaak. Ons ignore daai feit dat daar nog trappe daar op gaan. Ek sien dit nie raak nie. Ons is heel bo. Ons het gewen. Nailed it. Super fix. 0 deaths. Ja, ons klim nog steeds. Still going. Dit is nog steeds brutal. Almal sê, as jy wil foto's hê, klim oor. Maar jy begin foto's neem nie. Ek verstaan nie hoekom. Maar ons is 3 mense wat boontoe kom. Die res van die mense kry gou hulle gram en dan waai hulle voor die inclines begin. Nog 'n viewing point. Saam Apie wat se long plat val. Ja. So ons at least a view. Ons kan so kyk. Wel ons laaste asem uitblaas. Okay, hier is stoeltjies. Daar is die view. Hier gaan dit op, dan loop dit om die hele berg en kom af. Ons is nou halfpad. Ons het gedog ons is al bo. Ons is nou eers halfpad. Wil jy nog commit? Ja. Ons moet seker. Ons moet seker fokol. Wat se kant? Wat se kant is die Daai beste kant, opsie? daar is nie beste opsie nie. Dis daai kant gaan nie op. Okay. Hier gaan ons. Lekker. Hierdie is nie 'n goeie storie nie. Net al hierdie trappe geklim om by 'n shrine te kom. Wat ek nie nodig gehad het om te klim nie. Dit was soos 'n side wing. Mistakes were made. Hierdie kan my grafsteen wees. You are here. Ons het per ongeluk daartoe gegaan. Daartoe. Dit was 'n fout. Ons moes daartoe gegaan het. En daar is dit. Kom ons doen dit. Hier gaan ons weer. Hoekom is ek so ingezoom? Daar is ons uitgezoom. Hierdie is nou plat en soms so klein bietjie van 'n afdraande. En dit is heerlik vir my bene. Ek recover sommer heel wat. Oh, afdraande trappies. Afdraande trappies voel nie goed. Voel nie goed. Dit is rarig insane hoeveel stiller dit is as jy net 'n paar duisend trappe in 'n equation ingooi en hoe jy mense verloor. Daar is bietjie mense voor my, bietjie mense agter ons en verder is dit heel wat chilled. Niemand wil 'n trappie klim nie. Ons is nou van daai kant af gekom en hier is ons watertjies en 'n lieflike shrine, soos 'n prayer spot. Dit is super chilled en kalm. Love it. Hier so verkoop hulle goedjies wat mense mee in jou prayers doen. Maar overall super chill. Super mooi. Annika sien goedjies. Wat sien jy? Die goedjies het soos 'n soos wishes en disease recovery. Bianca, Oh, ja. 'n groene koop. Dan kry jy enetjie en dan gaan bid jy. En dan word jou wish waar. Grief hierdie is nou brutal. Het nou baie mense opgeval. Ons so 'n hele kamp dingetjie waar mense sit en sterf. En nou is ons almal op pad op boontoe. En is brutal. Ek het haar gekry. That was amazing. That was amazing. Love it. Brand. Brand hier. Brand daar. Hoe klein is my beentjies? Klein is hulle. Hulle kan nie. Oh, baie mooi. Baie mooi. Nou vet woud vibes. Love it. Hierdie is die baie mooi Ek is moeg toer van 2024. Baie lekker, baie mooi. Ek kort sommer oor myself. Oh my god. Hierdie is ietsie anders. Gaan ons trappie 1, trappie 2. Baie mooi. Ek het dit gemaak. Ek het dit gemaak. Boars. Boars. Daar's boars. Oh, dis gevaarlik. Mountain boars. Varkie. Varkie. So die geheim is net om die bord te eet voordat jy eet. Ek gaan nie nou iets gaan eet nie, ek gaan opgooi. Want my long val plat. Maar ons het dit gedoen. Ek weet nie of ons bo is nie, ek sit die hele tyd ons het gedoen en as ons nie bo nie. Hierdie plek flous my. Flous my. Dit het my geflous. Maar hier is nog 'n shrine. Nog 10 minute. Dit kan die brutalste 10 minute van my lewe wees. Of die lekkerste 10 minute. Kyk hoe mooi is die. Baie mooi. Dis baie mooier hier bo. It is actually sad dat mense net die onderste gedeelte doen vir die gram om 'n paar mooi foto's te kry. Maar as jy die hele berg uitklim, dan is dit actually a flippin' nice nature experience. Dis rof. Maar is baie mooi. Ek het nou gou-gou gegoogel. Daar's meer as 5000 van hierdie Torii gates gespread deur hierdie hele plek. En dis regtig, what an experience, man. Nog 'n shrine'tjie om iets jou prayers kan doen. Ons nou pad soontoe. So nog trappies om te klim. Vreugdevol. Long vol blad. Ons gaan nou aanpak. Berei maar your anus. Berei jou anus. Want hierdie ene is so ver die brutalste ene wat ek nog gesien het. Good Lord. Hierdie enetjie is ietsie anders. Hierdie is nou nie net iets wat ek moes aanpak op my eie nie. Op my eie nie. Obviously moet ek aanpak op my eie. Ek bedoel, is aanpak, sien my brein werk nie. Aanpak sonder om te oefen nie. Nou kom ek met my Burger King, KFC en McDonald's liggaampie. En klim die ding. Ja, dit werk nou nie so mooi nie. Maar kyk wie het opgevang. Ek soek Wendy's hier. Ons Annika. Sy is nog op pad. Dit hou nog aan. Ek het bo uitgekom. En dit hou nog aan. Dit hou nog aan, Hoppie. Ek het gedog ek's bo en dit hou net nog aan. Ja. Good Lord. Ek sien iets groot daarvoor. Ek sien iets groot. En dan gaan diep in my hart glo. Dat is die einde. Dit is nie die einde nie, dis 'n klomp Torii gates wat opgelaai is, wat lyk of dit iets groot is. Dit gaan nog aan. Volgende stel. Beteken dat hierdie is die top? Dit beteken dit is die top. Daar's nie 'n pyltjie nie, dit is die top. Moses Shrine. Winkie. Winkie, maar niemand sal winkie. Kan 'n wolf kat ook wees. Hoe voel jy? Met my hande. Met my hande. Lekker uitgeput. 'n Slukkie water vat. En dan gaan ons wag vir die Uber om ons die boot te kom haal. Uber helikopter. Uber helikopter. Ja, ons moet nou hierdie roete afdoen. So ons doen nou die ander helfte van die bergie. Maar dit kan net makliker gaan. Ons is bo, we did it. Holy shit, die mense het genoem hulle kinders. Hulle het 'n escalator gery. Daar is nie 'n freaking manier nie. Om moet 'n escalator wees aan hierdie kant. Hierdie afdraande trappies voel ek hoor. Hulle maak seer op 'n ander manier. Dis hoe dit nou hier lyk. Off into oblivion. 100,000 trappies. My bene is nou vrot. Dit is nou gaar. Ons is nou so halfpad af. Ons is nog 'n proper distance om te gaan. Maar ons het gedoen. Nou is dit plat terrein. En het voel soveel beter. My bene is nou jelly. My knieë voel snaaks van die afdraande trappe. Ek is te onfiks vir die goed. Look at me go, man. No hands. No hands. Dis nou sulke downhill slopes. En my knieë wil nie meer nie. En die Uber is ook nie hier om my te kom haal nie. Is ek oningelig? Is hierdie tempels of grafs? Ek is nie seker nie. Okay, so ek is nou die enigste. Volgens my is hierdie hele plek tempel, maar ek neem aan daar is seker grafies by 'n tempel. Hierdie goed is very Lyk soos 'n grave. Sien die nommertjies. Ek weet nie. Genommer. Soos sulke plaatjies op het wat sê 1, 6, 2. Ek weet nie. Ek het nie my research gedoen oor die plek nie. Asof jy vir ouma kan kyk. 1, 6, 2. Waar's ouma? So die shrine se einde. Pop uit hierso in so klein traditional neighborhood. Dit is baie cool. Cheers. Nou is dit 'n freaking circus. So daarom is ons klaar met ons aktiwiteit van die hele berg klim. Nou, ek dink dit is nou onmoontlik om 'n foto te neem sonder iemand in dit. Ek tel die klippie op. Ja. Nou gaan ons gaan soek vir kos. Appie soek trash kos. Ja. Appie soek takeaways, want ons liggame is nou verwoes en nou moet ons ammoniak burgers en dinge eet.